Here, dankie vir die voorreg wat ons het om vandag hier in u diens te kan wees. Dankie dat ons kan hoor en luister wat u vandag van ons wil sê. Help ons om toe te laat dat dit ons lewe kom verander. Here, baie keer hoor ons goed en ons dink, ach, dis nie so belangrik nie. Maar Here, as u na ons toe kom, dan wil u hê ons moet voluit leef. Help ons om het ernstig op te neem. Help ons om toe te laat dat u die pad saam met ons stap en dat u ons help op die regte pad, dat ons vol lewe sal leef. Here, dankie ook vir die matriek wat met rekord eksamen begin hierdie week, of verlede week, mag hulle goeie eksamen hee, wees met hulle, geef hulle wysheid, en mag hulle weet dat u by hulle is al die pad. Wees met hulle dat hulle ook sal hard werk en dat hulle goeie uitslaa sal hee. Dankie Here vir al die liefde en al die genade. Amen. Kom ons lees Spreuke 9 van vers 1 af. Wysheid het vir haar een huis gebou met 7 pilare. Sy het geslag en wyn reggesit. Sy het haar tafel gedek en haar bediendes na die stad toe gestuur om van die hoogste plek af te roep. Kom hier na toe, allemaal wat nog moet leer. En vir die wat kennis kort kom, het sy gesê, kom eet by my, kom drink van die wyn wat ek reg gesit het. Neem afskeid van die onkunde, dat jy kan lewe. Kom op die pad van die insig. Ons lees dit so ver. Nou, as een mens die Bybel lees, dan is kos en verhale oor kos volop in die Bybel. En ons lees baie gereeld hoe mense saam geëet het, hoe mense by mekaar geleer het terwyl hulle geëet het. En ons lees, as mense nou Jesus' verhaal lees, dan lees een mens ook van Jesus wat by mense gaan eet het. Mense, by mense opgevoed het rondom kos en insig gegee het as deur kos te gebruik. Bijvoorbeeld die brood en die visies wat hy vermeerder het. Jesus gaan eet by mense en mense se lewens verander. Nou, baie keer wonder mense, nou, hoekom is dit so belangrik? Hoekom is om saam te eet so geweldig belangrik? En ek dink dit gaan daaroor dat 'n mens tyd saam met mekaar spandeer. Wanneer ons aan 'n tafel sit, ontdek ons mekaar, spandeer ons tyd met mekaar en leer ons mekaar ken. Ons leer by mekaar en ons wryf af op mekaar. Hulle sê ook wetenskaplik bewys dat as 'n mens beter verhoudings met jou kinders wil hê, as jy vir hulle wil leer en as jy vir hulle wil help, dan moet mens saam eet. Nou, dit klink so eenvoudig en simpel, maar dis amazing wat gebeur as 'n mens net 20 minute intens tyd saam met mekaar spandeer rondom die etenstafel. Wat ons wryf af aan mekaar. En dis presies wat wysheid. Wysheid word hier gesien as 'n vrou wat 'n huis gebou het en dan maak sy kos en sy sit wyn uit, sy dek die tafel en sy stuur al mense uit om mense te gaan nooi en sê kom eet by my, kom spandeer tyd by my, ontdek soveel dinge saam met my, deurs net saam met my te kom en by my te kom leer. Want om net saam met iemand te wees, ontdek jy so baie by mekaar. Ons leer by mekaar en ons word soos mekaar. Ek weet nie of julle al gesien het nie, maar as mense baie, baie lang getroud is, dan lyk hulle ook op 'n manier soos mekaar. Nee, so hulle pas by mekaar. Jy kan net sien, hulle hoort by mekaar. En is omdat ons by mekaar afwryf, soos mens tyd saam met mekaar spandeer en soos een mens mekaar leer ken en soos mens net word ons soos mekaar. As jy, dis ook wat die Bybel hier in Spreuke staan daar ook, vriende vorm mekaar, yster sluip yster. Wanneer ons tyd saam met mekaar spandeer, word ons soos mekaar. En daarom nooi wysheid mense uit en sê, kom spandeer tyd saam met my, kom eet saam met my, kom vier fees saam met my, kom wees saam met my.
So, dis 'n uitnodiging, dis oop vir almal. Sy sê, almal wat wil, kan kom saam eet. Ons almal het 'n keuse. Ons almal het die keuse om hierdie uitnodiging te aanvaar of nie te aanvaar nie. Om te gaan of nie te gaan nie. So oop deur. Sy sê, kom, ek nooi julle uit. Almal het toegang hiertoe. En verder in die hoofstuk kan lees mense dat dwaas uit dieselfde doen. Dwaas uit het ook 'n ete en sy nooi ook mense uit. En is ons keuse met wie gaan ons tyd spandeer? Soos wie wil ons word? In die Bybel leer ons dat dwaasheid lei na die dood en wysheid lei na die lewe. Nou die vraag is hoekom? Hoekom lei dit na die dood en na die lewe toe? As hy nooi, dan nooi sy, dan sê sy, kom in en leer. En dan sê sy, baie interessante ding. Kom in en leer en begin lewe. Dit is nogals groot. So met ander woorde, sy sê, wysheid en dan terug tyd, as jy soos dit word en jy leer by my, is dit gelyk aan 'n goeie lewe. Vader in die hoofstuk lees ons dat wysheid begin by die dien van die Here. Ons almal wil graag 'n uitsonderlike lewe leef. Niemand van ons sit hier en dink, ag, my lewe is nou maar net, ons lewe nou maar net. Ons almal wil graag iets bereik in ons lewe. Ons almal wil graag voluit lewe. En die Engels sê so mooi, ons soek almal 'n extraordinary life. 'n buitengewone, spesiale lewe. Niemand wil net oorleef nie. Ons almal wil graag iets beteken. En wat sê wysheid is dit? Wysheid sê, dis die begin, wanneer begin ons lewe, wanneer begin ons voluit lewe? Ons begin by die dien van die Here. En hoe lyk dit? Hoe lyk so 'n lewe? Is die vraag. Baie keer dink ons, as ek net soveel geld kan hê, sal ek gelukkig wees. As ek net soveel bekendheid kan hê, as ek famous is, sal ek happy wees. As mense my kan raak sien, as hulle sien wie ek is. As ek mag het, as ek goed kan doen en ek kan my, as ek self in beheer wees en ek kan doen net wat ek wil, as ek mag het. Die probleem met daai goed is, dis wonderlik, dis lekker om dit te hê. Die probleem met daai goed is, dis nie standvastig nie. Dit kan môre weg wees. En dan, wie is jy dan? Waar is jou wortels dan? Dan val alles plat in my lewe. En die verdere probleem met dit is jy het nooit genoeg nie. Jy dink jy het daar gekom en dan dink jy, ag, maar dit sal lekker wees om nog ietsie te hê, nê? Sal lekker wees om dit ook te kan hê. En voor jy jouself kan voor jou oë uitvee, dan is jy net nooit tevrede nie. Want die oomblik as jy het gekry het, wil jy nog hê. Want daar vul ons nie, dit vul nie ons lewe nie. Dit maak ons nie tevrede nie. Ons wil altyd net meer en meer hê. God leer ons, 'n vol lewe is gevul met waardes, integriteit, eerlikheid, harde werk, getrouheid, selfbeheersing. Gewortel in die vrees van die Here. Dit beteken nie ons is bang vir God nie. Dit beteken ons het 'n heilige respek vir God. Om regtig in verwondering te wees van God en sê, Here, ek wil so graag by U leer. Ek wil so graag alles weet wat U vir my wil gee. En dit regtig ernstig op te neem en te glo dat as God vir my iets sê, dan is dit so. Dan beteken dit iets. En om dit regtig na te jaag en voluit te gaan daarvoor. Wat God sê, dit is wat dit beteken om voluit te lewe, om gewortel te wees in die God van die heelal, om respek vir hom te hê. En te sê, Here, ek wil alles weet van U. En te weet, ek kan U vertrou met my alles. Ek kan, want U wil die beste vir my weet. Om alles van hom net in te drink. En hoe meer ons van hom leer, hoe meer ons van hom ontdek, hoe meer wil ons hê. As mens dink aan 'n vol lewe. Nou goed, lyk baie keer so 'n bietjie boring as mens van buite af kom. Maar ek dink ons het baie keer die verkeerde persepsie van dit. Want God kom sê, dit
Dit beteken 'n vol lewe. En ons moet hom glo. Ons moet hom glo en voluit daarvoor gaan. As mens dink aan 'n vol lewe, dan dink mens altyd, al ek dink daaraan, as mens aan iemand dink wat 'n vol lewe het, dan dink ek nie aan iemand wat noodwendig ryk en alles het nie. Iemand wat alles bymekaar het. Iemand wat alles bereik het wat hy of sy al ooit wou gedoen het. Dan dink ek aan iemand wat vrede in hulle hart het. Wat hulle is net rustig. Hulle is daar. Hulle is okay, want hulle het alles bereik. Hulle is tevrede. Hulle het genoeg. Iemand wat genoeg is. Wat weet wie hy of sy is. Iemand wat veilig is en vergenoegd is. Wat het so baie vrede in hom en haar het. Vrijger, kyk ons een fliek en dan denk mens, Shuma, as ek net so lewe kan leef. En daar is altyd een happy ending aan die einde van die fliek. Behalve as jy nou snaaks interessante flieks kyk. Maar die meeste van die tyd is dit een happy ending. En dan denk ons, ek wil ook so een happy ending hê. Maar ons vergeet van die drama wat daar by gepaard gegaan het op pad na die happy ending toe. En die drama gebeur as gevolg van pyn en seer wat ons in ons lewe beleef. Dit is as gevolg van mense wat verkeerde keuses maak, mense wat nie mekaar in ag neem nie, en dit maak seer en dit bring pyn. En die Here sê maar, ek wil nie vir jou daai lewe hê nie. Ek wil hê jy moet 'n vol lewe leef. Ek wil hê jy moet gefestig wees in my. En die Here sê, hy wil vir jou so lewe gee. 'N lewe wat veilig is by hom. 'N lewe wat waar jy weet, waar ons nou gesing het, my Pasie Koning, die heel al jy weet, wat kom wat wil, niks kan my afbring nie. Iemand wat so gelukkig lyk en net altyd die mooie in die lewe kan raak sien. Dit is iemand wat gefestig is in God. Want God kom sê, by my is jy veilig, by my is jy genoeg, ek het jou alles gemaak wat jy moet wees. By my leer jy wat het beteken om werklik iets te beteken, om werklik jou gawes en jou talente uit te leef. Jy was nog altyd genoeg, want ek het jou genoeg gemaak. En ek stap hier die pad saam met jou en ek help jou om te leer en nuwe dinge te ontdek, om waardes te ontdek, om voluit te lewe. Jy is genoeg. Die ander goed is nice to have. Die ander goed beteken nie ons mag nie hard werk vir geld nie, want ons moet ons families onderhou. Dis belangrik. Maar is ons mag dan goed najaag, ons mag hard werk, ons mag ons drome uitleef. Maar die probleem is wanneer dit ons identiteit word, dan raak dit gevaarlik. Want daai goed kan môre weg wees en dan is my identiteit ook daarmeeheen. Maar God sê, vind jou identiteit in my. Daai goed is bysake, daai goed is nice to have. Maar vind jou identiteit in my, vertrou my, leef saam met my, weet ek is genoeg. En al kom die lewe en hy waai my onderste bo en al gebeur verskriklike goed met my, kan ek weer opstaan, want God sê, ek kan weer opstaan. Ek is genoeg. Ek kan wees by God. As God vir ons sê, hy kom saam met my, hy stap die pad saam met my. Hy sê, my kind, volg my. En ons lees ons in Spreuke van wysheid. God is wysheid. Saam met hom is die lewe vol. Saam met hom kan ons voluit lewe. En dis God se droom vir my en vir jou. Hy het ons gemaak om voluit te lewe. Hy het ons gemaak om saam met hom die pad te stap. Hy sê, kom my kind, jy is genooi. Kom ontdek die ware, extraordinary life. Saam met my. Spandeer tyd saam met my. Kom ontdek wat het beteken om voluit te lewe. Kom ontdek wat het beteken om genoeg te wees. Ek is genoeg saam met die Here. Ek is vol en ek kan die volheid van die lewe ontdek saam met God. So
So, dit is ons kies. Gaan ons kies vir 'n dwaase lewe, tyd saam met dwaasheid te spandeer, tyd saam met mense te spandeer wat my afbring en wat eintlik vir my nie 'n goeie invloed is nie. Of gaan ek tyd saam met God spandeer en saam met mense wat saam met my vir God soek, saam met my God ontdek. En mag ons dan ook die volheid van die lewe ontdek, want saam met God is enige iets moontlik. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die liefde, die genade, die vrede. Dankie dat u vir ons alles gee wat ons nodig het. Help ons om gevestig en gewortel in u te leef. Here, want dan kan ons 'n verskil maak. Dan kan ons weet, ons is gewortel, ons is veilig, ons is okay. Nie omdat ons omstandighede so maanskyn en rose is nie, maar omdat u ons omdat u ons pa is, omdat u saam met ons 'n pad stap, omdat ons u kind is en omdat ons gewortel en gevestig is in u. Dankie Here vir u liefde, u genade, u volheid. Dankie dat ons kan weet, ons kan staat maak op u. Wees met ons waar ons baie keer deur moeilike tye gaan, waar ons die antwoorde het nie, waar ons hande afgekap voel. Here, hou ons vas, geef ons krag en hou ons reg op, Here. Dankie Here vir u liefde, u genade. Amen. En ons woord is declaration, was om as getuienis dat ons glo in hierdie groot en almagtige God. Kom ons sê die geloofsbelydenis hardop saam. Ek glo in God die Vader, die almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk. Die gemeenskap van die heiliges. Die vergewing van sondes. Die opstanding van die vlees. En in 'n ewige lewe. Amen.